Vriende, hartlik goeiemôre en welkom by ons oggendoordenkings van uit die woord digitaal. In hierdie pragtige oggend is dit my voorreg om vir jou te groet in Jesus Christus se naam. Mag vanoggend se woordverkondiging vir jou tot seën wees en my bede is dat die Here deur sy Heilige Gees in jou hart en in jou lewe sal werk tot geloofsversterking. Dankie dat jy vanoggend by ons inskakel. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons begin vanmôre met 'n nuwe reeks uit die boek van Openbaring. En ons gaan begin lees by Openbaring 1 vers 1 tot 3. Wat hier volg is deur Jesus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnekort moet gebeur vir hom gegee om aan sy dienaars bekend te maak. Jesus het toe sy engel gestuur om sy dienaar Johannes dit alles bekend te maak. Johannes is die getuie van wat God gesê en wat Jesus Christus bevestig het. Hy getuig van alles wat hy gesien het. Geseend is die een wat die woorde van hierdie profesie lees en die mense wat dit hoor en wat ter harte neem wat daarin geskrywe staan, want die eindtyd is naby. In hierdie boek, broeder en suster van Openbaring, is die visioene opgeteken wat op die eiland Patmos aan Johannes geopenbaar is. Hierin in hierdie boek word baie beelde en simboliese taal gebruik om 'n boodskap van troos aan gelowiges te bring wat tot die dood toe vervolg en verdruk word. Hulle kan verseker wees dat God die verloop van die geskiedenis in sy hand hou. Deur Christus, die Here, sal hy uiteindelik al sy vyande, insluitende die Satan, verslaan en verdwelg. God se volk wat aan hom getrou bly, sal die nuwe hemel en die nuwe aarde beerf. Hulle sal aansluit by die bruilofsmaal van die Lam en ewig in die nuwe Jerusalem woon. Dit is 'n kort waaroor hierdie boek Openbaring gaan. En by die inleiding van hierdie boek sien ons in vers 1 staan hier baie duidelik wat hier volg is deur Jesus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnekort moet gebeur vir hom gegee om aan sy dienaars bekend te maak. Met ander woorde hierdie woorde van die boek Openbaring kom van Jesus Christus. Dit kom van God self. En Jesus het toe sy engel gestuur om met sy kind Johannes te praat en dit alles om te laat sien. Johannes is die getuie van wat God gesê en wat Jesus Christus bevestig het. En daarom gaan dit wat hier volg in hierdie boek van soveel waarde wees. Ons kan weet dit is die waarheid. Dis goddelik geopenbaar. Dit is suiwer en dit is bedoel vir ons wat kinders van die Here is. En dit is juis beskryf met die doel op die eindtyd, op dit wat in die laaste dae van die wêreld gaan gebeur. Nou broeders en susters, elkeen van ons moet ag gee op die woorde van die boek Openbaring. Hierdie boek wat in visioene vir ons opgeteken is, is deel van God se woord. Is uiters noodsaaklik vir ons lewe. En is juis geskryf sodat ek en jy kan voorbereiding doen vir die eindtyd en dit wat mag volg. Daarom is my bede dat die Here hierdie volgende reeks en die oordeenkings wat ons gaan doen uit die boek Openbaring sal gebruik om jou voor te berei in jou geloofslewe. Dat die Heilige Gees jou sal toerus en elke dag vir jou sal lei wanneer ons besig is met hierdie boek sodat die Here se wil in jou lewe 'n werklikheid sal word dat jy gereed sal wees vir die laaste dae en dat God jou sal toerus en krag gee in jou geloofslewe. Kom ons bid dat die Here sy woord in ons harte sal bevestig en dat hierdie boodskap van openbaring ons nader na God toe sal lei. Kom ons bid saam. Dierbare Here in hierdie nuwe dag Lof en prys ons u groote naam. U wat u self aan ons kom openbaar, maar ook 'n plan vir ons lewe uiteenkom sit, die heer u woord. Dankie dat u woord die waarheid is. Dat ons dit kan glo in ons eie kan maak. Ons wil vra Here dat u self u woord in ons harte sal bevestig. Dat hierdie boodskap van openbaring sal lei tot ons geloofsversterking en dat ons voorbereid sal wees vir die eindtyd wat naby is. Ons vra dit alles Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam. Amen. Baie dankie vriende, 'n geseënde dag.